terwyl hy nou so praat van die dophou, laat het my nou dink aan nog 'n story. Ons het mos nou hierdie, wanneer was het gewees wat die hele land so verkiesingsmal was? Nou, terwyl daai besigheid toe nou gebeur het en al die manne stemme gewerf het, toe besluit Krokodil, nee, maar dis nou sy kans. Hy gaan nou 'n nuwe dierepartij stig. Amper sê ek nou, die parlement is in elk geval halfpad voor diere, maar hy besluit nou, hy gaan nou 'n dierepartij stig om nou ook die diere verteenwoordiging te gee in hierdie parlement van ons. Nou stap Krokodil en die eerste ou wat hy aankom, maar nou is hierdie partij, moet ek daarom nou agtergrond gee, wat is hierdie ouens die doel wat hulle voor staan en wat is hierdie woord wat hulle gebruik, die manifesto? Manifesto, ja. Ja, dit klink vir my na 'n communistische ding. Maar in elk geval, dit is nou juist 'n communistische partij, dit is so'n mengsel EFF, ANC type diere partij bedrijf. En toe hy nou begin stemme werf, is die eerste ou wat hy by uitkom, is Skilpad. En hy kyk vir Skilpad so, hy sê vir Skilpad, nee, maar hy is nou, vertel hom nou die hele story. Skilpad sê vir hom, nee, ou kerel. Hy sê, nee man, hoe kan ek nou vir 'n party stem wat besig is met, wat probeer grond steel, mense se eiendom van hulle self, van hulle wil vervreem en weet, belastings hef op eiendom. Hy sê, ek het my eie huis, my vrou het daar eie huis en al my kinders het hulle eie huis, so ons kan nie vir so 'n party stem nie. En die volgende oukie wat hy raakloop is Arend. En hy sê vir Arend, nee man, ek het nou hierdie nuwe politieke partij, wil jy nie deel raak nie. Arend sê, wat? Hy sê, as jy nou hier om jou kyk na Barbaria, hy sê, dan het jy nou hierdie klomp tollenaars, wat jy voor hekke opsit, wat jou geld vat. Hy sê, dan het jy hierdie klomp korrupte verkeerskonstabels, wat jou stop, en hulle wil ook jou geld vat. Hy sê, dis nou as jy op die pad gery kan kry, want die ding is so vol slaggate en die ding word nie onderhou nie. Hy sê, nee wat, hy sê, ek vlieg waar ek wil wees, my vrou vlieg waar sy wil wees, my kinders vlieg waar hulle wil wees, nee, ek stel nie belang in jou partij nie. Hy sê, maar Krokodil, sê my nou, wat het jou nou gemotiveer om in die politiek betrokke te raak? Krokodil sê, nee man, jy sien die saak staan so, ek het 'n groot bek, my vrou het 'n groot bek, en al my kinders het groot bek. Dis die waarheid, ja, dis hoe dit werk. Jy hoef, as jy kan goed lieg, kan jy in die politiek ingaan. Dis hoekom ek nie so daar, dit sal doen nie, ek lieg nie. Min, ek lieg min, ek nie baie nie. Dis ek een boek by jou wil koop, en ek wil graag, en dan lieg ek oor die waarde van die boek, maar nie, jy weet.